1 Thessalonisense 5 vers 17. Bid sonder ophou. Het jy dit al probeer? Dit is seker een van die moeilikste dinge om te doen is bid sonder ophou. Maar ek gaan vandag vir jou 'n bietjie gereedskap gee, 'n manier gee wat jy dit kan doen. Prakties wees met jou. Gaan jy dit waardeer? Sonder ophou. Gedurig deur, sê 'n ander vertaling. Hoe doen ons dit? Hoe doen ons daai gedurende gebid? En hierdie is iets wat regtig werklik 'n deel van jou lewe kan wees. Want jy kan bid en besig wees hierso. Want jou gees bid. Nog nie pas hierdie nee, jy kan nie. Hoeveel keer het jy al van die huis na die werk toe of van die werk na die huis toe gery? En jy kan nie eens onthou deur hoeveel robots jy gery het nie of verkeersligte jy gery het nie of het iemand voor jou ingery nie. Want jy was besig met iets anders. Was jy aan 'n motorongeluk wat jy geen idee het hoe dit gebeur nie? Was jy al in 'n kerkdiens en jy het nie 'n idee wat die prediker gepreek het nie want jou gedagtes was op 'n ander plek? Dit is waarvan ek praat. Het jy al 'n dag deurgegaan en besef maar daar's seker gedeeltes van jou dag wat jy nie kan onthou nie? Want jou gedagtegang was op 'n ander plek. Ek praat nie van mense wat daar 'n breindisfunksie is nie. Ek praat van ons daaglikse lewe. Jy is nie elke dag, elke sekond bewus van wat jy doen nie. So, dit is die beginsel wat hier kan gebruik word om te bid sonder ophou. So, kom ons kyk bietjie. Bid sonder ophou. Hoe doen ek dit? Hoe kan ek begin om hierdie te doen? As jy daarmee begin, dan beteken dit, jy gaan vir die volgende 30 tot 60 dae hierdie moet beoefen. Hoekom? Want dis breinbane. Dis 'n gedagtegang, dis 'n opinie wat gebou moet word, waarmee jy moet werk. In my daaglikse lewe terwyl ek mense bedien, terwyl ek saam met hulle bid deur geestelike en emosionele pyn, is ek die hele tyd in kontak met God. Baie mense sê vir my, Marinay, raak jy nie moeg nie? Raak dit nie vir jou te veel nie? Dan sê ek vir hulle nee. Want my hart is nie met die persoon in kontak nie. My hart en my gees is in kontak met God. So terwyl God deurvloei, hoor ek wat hulle sê, maar aan my binnekant hoor ek wat God sê en dit is waar die twee antwoorde dan bymekaar kom. Ek kan nie jou laste dra nie. Jesus het die laste gedra. So die werk is vervul. Hy is die redder. Ek kan nie dit weer doen nie. Maar ek kan saam met jou stap. Maar hoe doen mens dit? Hoe kan jy saam met iemand bid, in kontak bly met God en nie moeg raak nie? Want my gees is in kontak met God. Baie mense hou op om hulp te verleen aan mense. Baie predikers word uitgebrand. Hoekom? Want hulle harte is verbind met die mens eerste en dan met God. Waar is jou hart eerste met God verbind is en dan met die mens, dan kan hulle jou nie moeg maak nie. So, kom ons kyk bietjie. Hoe doen ek dit? So om te begin, ek gaan vir jou 3 stappe gee, as ek dit stappe kan noem, maar belewenisse kan gee wat jy gaan moet oefen vir ten minste 3 weke. So die eerste wat jy kan doen is, jy begin elke oomblik wat jy alleen is of wat jy kan, begin jy hardop bid. Nou, die van julle wat in tale bid, dis 'n baie goeie beginsel hierdie. Julle wat nie in tale kan bid nie, praise and worship, met ander woorde maak God groot. Vat 'n teksvers en begin met 'n teksvers. Ek gebruik verskillende tegnieke hierso. Dit is nie vir my net op een beginsel nie. So, ek begin deur hardop te sê: Here, dankie dat ek sonder ophou kan bid. Dankie dat gebed u hart is. Dankie dat ek so ek begin kort wanneer ek daai geleentheid het, wanneer ek daaraan dink, begin ek in die dag dit bid. Maar dan begin ek van my kop af sê: Here, dankie dat ek sonder ophou kan bid. Dan neem ek dit af na my hart toe, want jou hart is die kontakpunt tussen jou gees en jou siel. Daarom sê Jesus, wat bedink jy die dinge in jou hart? Want die hart is waar die gedagtegang vandaan kom. So, nou begin ek nie net met my frontale brein bid nie, ek begin dit deur my hart bid.
Dit is medies bewys dat as jy in tale bid, jou frontale brein nie aktief is nie, maar dit is 'n iewerster in jou brein waar die geeskonneksie is, wat dan vloei. So, wat doen ek? Ek begin hardop bid vir 3 weke oral waar ek die geleentheid het. As ek in die kar ry, bid ek. As ek kos maak, bid ek. As ek gym, bid ek. As ek wakker word, bid ek. So ek is prakties, bid ek vir 3 weke elke oomblik. Dan gaan jy oor in jou volgende 3 weke in. In jou volgende 3 weke maak jy jou mond toe en jy bid net deur jou gedagtegang, deur jou hart. Nou, ek gaan jou uitdaag. Ek gaan jou 'n uitdaging gee. Luister gou-gou mooi wat ek vra. Dink aan Psalm 23 vers 1 en 2. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Nie daai gedeelte. Dink dit. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Nou wil ek hê, vat daai skrif, sien jou fisiese hart. Dit is vir die meeste mense maklik. Sien jou fisiese hart en dan die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. En jy gaan dadelik voel, dit voel anders. En dit is wat jy nou gaan begin doen. So jou eerste 3 weke bid jy letterlik hardop. Jy gebruik jou mond. Die volgende 3 weke gaan jy oor en jy begin in jou hart bid. Nou vir party mense kan hulle dit al na 'n week en 'n half doen. Maar dan begin jy net deur jou hart bid. En jy dink, okay, ek kan dit nou ongelukkig nie vir ons demonstreer nie, want dan gaan julle my nie hoor nie. Maar in plaas van, Here, dankie dat ek kan bid sonder ophou, of die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie, begin ek nou deur my hart. My gedagte gang in my hart, so ek maak my mond toe. So ek is bewus daarvan. Party mense gebruik nog hulle tong in hulle mond, maar dit raak, soos wat jy oefen, kom jy agter, maar jy hoef nie jou mond te gebruik nie, dit is net jou wese. En as jy dit begin doen, gaan jy spontaan oorgaan, en dan gaan jy voel, maar jou wese is konstant in gebed, oral waar jy beweeg, alhoewel jy nie jou mond gebruik nie. En so leer jy jouself om te bid sonder ophou. Jy hoef nie te praat om te bid nie. Jy hoef nie te dink nie. Jy kan net toelaat dat dit deur jou vloei. En dan staar tye wat jy bid omdat jy jou hele wese na God toe bring. En dan staar in jou daaglikse wandel is daai bid wat daar is in jou gees. En die oomblik wat jy dan met iemand te doen kry wat byvoorbeeld siek is, wat jy te doen kry met iemand wat die evangelie nodig het, wanneer jy te doen kry met iemand wat bemoediging nodig het, dan is dit asof daai bid wat binne in jou plaasvind net uitstroom. En dan dink jy, ek wonder waar kom daai woorde vandaan? Dit kom van jou gees, van wie jy is wat werklik bid. Hierdie is so deel van my lewe. Ek het hierdie al 'n paar keer beleef. Daar was 'n punt gewees wat ek te bang was om te praat. Want as ek praat, dan gebeur dit. Ek wat, daar was tye in my lewe gewees wat, en dis nou nog daarso met tye gaan dit nie dang af, wat die Here besig is om my te deel, dan sal ek dan iemand kyk, en ek sal presies sien wat in hulle lewe gebeur. Hoekom? Omdat ek my gees so geleer het om te bid dat my geestesoë oopgaan en ek nie my fisiese oë sien nie. En dit is wanneer die hart van God dan al hoe meer deur jou vloei. Jy kan bid sonder ophou. Jy hoef nie net te smeek nie. Jy hoef nie net te soebat nie. Jy kan God verheerlik die hele tyd deur jou wese. Maar dit kos oefening. En die minimum tyd is 63 dae. Dit is 6 tot 12 weke, afhangende van hoe goed jy jouself al geleer het om te bid. En jy gaan agterkom as jy deur hierdie 2 maande is, en jy hou aan om dit te doen, dit so lewenswyse word dat as iets gebeur en jy hou op daarmee, dan sit, wat het nou weggeraak? Iets is anders. En dan begin die Here weer vir jou sê, kom terug. En so sal jy in die verskillende dimensies, die verskillende karakters van God instap. En jy gaan die karakter van God op verskillende vlakke leer ken. Hoekom? Want jy bid sonder ophou. Dis nie onmoontlik nie. Probeer dit. En laat weet vir my na 2 maande, wat het gebeur in jou lewe? Wat het gebeur toe jy hierdie begin doen het? Maar ons kan dit doen sonder ophou.
Ek seën jou met 'n vloei van God se gees. 'n Permanente vloei van God se gees tot oorwinning en liefde in Jesus naam. Shalom.